my naam is Denver en ek sal sê ek is 'n artist entrepreneur, freelancer, you know. So ek skryf, ek doen 'n bietjie photography, doen research werk nou en dan, you know. So ek is independent, you know, but I tend to gravitate to the art, you know. Die storie wat ek geskryf het kom uit pyn. Dit is 'n persone wat ek ken wat die lewe wat se stemme nie gehoor word in ons society nie. Rocky is 'n vriend van my wat 15 jaar gelede was ons die mense wat na die gay clubs gegaan het, ons was Bronx toe en sy was die cabaret singer en sy was amazing en sy was mooi en alles. Maar die lewe het actually baie lelik behandel. Nou dinge het nie reg gegaan nie en sy kom met 'n familie waar daar net armoede is en pyn en geweld en sy vandag bevind sy daar by strate en ek onthou die een dag het gereën en sy het aangekom by die organisation wat ons altyd is Triangle Project en sy het aangekom kaalvoet en sy was vuil en sy was honger. En ek sê vir hom, you know, ek het die geld nie, want ek is ook maar 'n struggling artist, but ek gaan jou storie skryf. En van die dag, you know, het ons begin praat oor wat sy is, en sy vertel ons nou al vir baie lang tyd wat die ding is wat sy deurgaan. En daai dag sê ek, you know, Camille, ek commit myself aan die storie begin skryf. En ek het by die huis gekom en ek het begin skryf. You know, because hoe meer ek skryf, besef ek dat haar storie, 'n storie van iemand wat gestoot is, ja, eie familie, die society, die within a society, you know, as a gay and a trans person, word ons dan bestoot in ons eie society. And you know, and delve dan so met die issues van class and race and ethnicity. And it was baie liberating. And it was hartseer because die eerste paar keer as ek die storie lees dan as die klas aan wil ek self huil because it is net vir my like, you know, that it is ons story, it is a gay story, it's a trans story, it is 'n storie van oppressed mense in die land wat nog steeds nie 'n stem het. So, en ek is excited om te dink dat ons die storie nou kan gee vir 'n national audience, you know, waar mense kan besef dat die is die mense, you know, en ons is hier en ons gaan ons storie sê soos ons dit wil vertel. En ons society wat lief is, ons hou van mooi goeie. Maar daar is ook sekere stemme wat ons net nie wil hoor nie. You know, because it remind vir ons dat ons moet iets doen. En ons wil nie herinner word dat ons moet iets doen nie. En die proses was dan vir my om daai storie te skryf wat hoekom iemand soos Henny te het wat dan vir my die leiding gegee het. Dus ek sê ek was baie surprised because my eerste meeting met Henny was like, wat gaan die man nou van my leer, you know? Ek is 'n konstant skrywer van die Cape Flats. Ons busmanne skryf nou al vir duisende jare. Wat gaan die man van my leer? So ek het daar aangegaan met daai soort of mindset, but ek was ook open dat, you know, mens kan by almal leer. En ek dink dit was baie surprising dat Henny toe baie affirming was en baie conscious was van wie ek is en wat die storie is in my konteks. En sy feedback was baie nice. So ek weet dit was vir my nou is like my storie het meer vleis aangekry. Is nie meer vet nie. My storie is nie oorgewig nie. Hy het vleis aangekry, het muscle gekry. En hy kan nou meer, hy het meer staanplek. Nou mense kan hom nou 'n bietjie slat en hy kan nou meer defend. Ek dink dit is definitief wat ek geleer het uit die proses, dat jou werk word net sterker en sterker. Ek dink as 'n persoon wat deel is van die economically oppressed majority, you know, die mense wat regtig swaar kry, because ons kry baie swaar. Ek dink especially even as an artist, you know, as resources tend to be a challenge, you know, at the moment as ek besig met die Khoisantale project en ons kan nie eens na die skole toe gaan nie because ek bly in 'n community waar daar soveel gunshots is dat even as ek nou af by die bult stap, gaan hulle my skiet because hulle assume ek is deel van 'n gang. Ek wil bitter graag in my eie community paar workshops die oor writing en sê kom ons skryf, but ek kan nie because ek kan nie loop nie. So at the moment is resources, access to resources, you know, it is regtig 'n challenge though. En ek dink die ding wat skryf vir my doen, like, it's baie therapeutic. Het gee vir my 'n place om te praat wat in my is. You know, die dinge wat explode, because ek sê altyd as ek moet my art het, as ek moet die Khoisantale het wat ek nou kan opval, sal ek of 'n alkoholist wees, of ek sal 'n dwelm verslaafde wees, because hoe cope ons in 'n society waar ons getrek word uit mekaar uit, en die selle word al hoe kleiner en ons versmoor. En skryf vir my is daar altyd, you know, al sit ek met 'n R2 in my wallet, ek sê altyd ek is ryk aan stories.
ek is blessed dat ek kan nou sit in 'n trein en ek dink meeste van ons Khoisan mense is geblessed because daai stories op die rotse was ons ancestors wat stories vir duisende jare gelos het en dit is nog steeds in ons en ons moet dit net wakker maak en realize dat dit is waardevol en ek dink dit is wat vir my nice was in die competition dat die platform is waar mense soos Adam Small actually ge-advocated vir die different voices.